Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir julle te kan bid vanoggend. Ek hoop dat julle het 'n goeie naweek gehad en dat julle reg is vir hierdie dag en week wat voorlê. Kom ek begin hierdie dag en week met wat ek gewoonlik sê. Ons begin dit op die regte manier met 'n gebed. Vader, baie dankie. Dankie dat ek na U toe kan kom in die lieflike naam van Jesus Christus. Dankie Here, aan U alle eer, lof en heerlikheid vir 'n nuwe dag en 'n nuwe week wat voorlê vir elke een van ons. Vader, ek bid, raak asseblief my boetie en sisse aan daar waar hulle by die werk is. Ek bid vir helderheid van verstand. Ek bid Here vir wysheid en vir insig om hulle beste te kan doen en gee, sodat hulle sukses kan behaal, liewe Here, en kan getuig van die goeie hand van Jesus Christus wat op hulle rus. Here, vir die wat by die huis is, bid ek dat U asseblief vir hulle sal seën, Vader, met 'n goeie dag. Ek bid dat dit wat hulle hande vind om te doen, liewe Here, mag dit voorspoedig wees. Mag hulle vreugde en vrede daarbey baat. My gebed is ook, liewe Here, dat hulle die vrugte sal pluk van dit wat hulle insit, in Jesus naam. Vader, vir die wat gaan slaap, of wat reeds slaap na laasnag se werk, bid ek, Here, dat hulle goeie rus sal inkry. Ek bid dat hulle verfris en versterk sal wees om die volgende skof aan te pak. Asseblief, Here. Vader, dan bid ek vir my boetie en sussie wat verjaar hierdie week. Vader, seën vir hulle elkeen met 'n spesiale dag. Ek bid dat hulle hierdie spesiale dag van hulle elke oomblik sal geniet. En ek vra in Jesus naam vir die nuwe jaar wat voorlê, vir 'n jaar vol deurbrake, 'n jaar van drome wat waarkom, 'n jaar waar deure vir hulle oopgaan. En ek bid, Here, dat hulle sal kan elke dag getuig van die goedheid en die guns van Jesus Christus op hulle, in Jesus naam. Vir huwelike wat hulle huweliksherdenkings vier, bid ek, Here, dat hulle van krag tot krag sal gaan, saam as 'n eenheid, dat hulle liefde net sal sterker en sterker word, en mag hulle kan getuig van die goedheid en guns van Jesus in hulle huwelik, en dat U die middelpunt is van hulle bestaan, en dat U die rots is waarop hulle huwelik gebou is, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid om asseblief my boetie en sussie te beskerm deur hierdie dag. Hou asseblief U hand ook oor hulle deur die week. En dan bid ek, liewe Vader, waar hulle self bevind, dat U oor hulle sal waak. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Aan U alle eer, lof en heerlikheid. Amen en amen. My boetie en sussie, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer saam met julle. Tot dan. Totsiens almal. Mooi bly.